Daar is inderdaad lewe na mawees en gesinsbou doen en Lindy Strydom is 'n sprekende voorbeeld daarvan. Nou so 'n lang afwesigheid terug op die kas. Jesus, dit is lekker om jou weer te sien. Ag, dankie Shalien, ja. Maar was dit altyd die plan gewees of het dit maar net so uitgewerk en toe sien jy kom die geleentheid en toe gryp jy dit? Ek weet nie eers of ek 'n naweek plan het nie, never mind 'n plan vir die jaar. So ek het nog nooit 5 jaar, 10 jaar planne nie. Ek is eintlik meer kyk wat die oomblik oplewer. So as ek dink aan my loopbaan, as ek self so terugkyk, dink ek, "Sjoe, is eintlik baie interessant oor 30 jaar waar 'n ou draai gaan maak het, maar nee, nooit voorsien dat ek nou 12 jaar mee sal begin die goalie, 'n breek vat van 17 jaar en dan terug wees by 'n CP so Suidooster nie." Dis wel baie lekker. Ek dink 'n mens was bereid om aanpassings te maak rondom jou gesin, om verskillende goed te probeer en tog om nou weer op die fietsie te klim en te kyk of ek nog woorde kan memoriseer en speel elke dag. Dis verskriklik. Maar dit lyk of jy nog baie goed kan ry, nee, jy het dit glad nie vergeet nie. Jy's dierbaar. Dis dan deel van toneelspel dat jy nie agterkom hier wat in die maag aangaan nie. Ja, dit is goed so. Jou grootwordjare, eers Hartenbos en toe Port Elizabeth of Kaapberga, altyd betrokke in drama, bietjie redenaars gedoen. Was dit altyd die droom om eendag 'n CP-ster te wees? Kom ons begin by niemand in my familie is akteurs nie. My pa is onderwyser, my ma was 'n sekretaresse by 'n skool. So toe ek hier in graad 10 vir hulle sê, my droom is om eendag in die Gollie te speel. Ons gesin het dit altyd gekyk en daar's hierdie jong ouetjie Steven, een of ander tyd gaan hulle vir hom 'n meisie moet kry. So ek het tot die storielyn geskryf. Dis my ma sê, "Sjoe, maar hulle ken nie daai wêreld nie." En jy kom uit, ons het nie eers drama as vak op skool gehad nie, wel 'n wonderlike juffrou Martlie Jordaan, die Afrikaanse juffrou wat ons ingeskryf het vir gediggies en wat ook al. So dit het letterlik begin met ek kyk hierdie storie, ek geniet hierdie storie en ek dink ek kan dit ook doen. En ja, toe gebeur dit dat ek in my graad 11 jaar een van die regisseurs ontmoet. Juffrou Martlie Jordaan wat my so van agteraf stoot en sê, "Maar jy sê dan vir almal jy gaan in die CP speel, so gaan stel jouself voor." En ek klop hom so op die skouer en stuur op die ouend vir hom my CV en toe hulle nou moet begin soek vir 'n meisie wat lyk of sy van Okahanja in Namibië kom. Karen Skuman die karakter en sy is 18 jaar oud. Ek neem aan die girls wat in die boonste laai gelê het wat nou drama geswat het en hulle lyk net nie 18 en of hulle van Okahanja of Namibië kom nie en Henry het my onthou en toe nooi hulle my vir audisie. Maandag gebel, volgende maandag het ek die rol gekry. 'n week daarna het ek begin en maand vir maand het op die ou en 12 jaar geword so. Maar watter indruk moes jy nie gemaak het dat hy jou onthou het nie? Wat het jy gedoen in daai audisie dink jy dat jy so vasgesteek het by hom? Ek weet nie. Op die ou end ek dink almal van hulle beweeg op plekke waar jy nou by iemand sien en 'n aspirant aktrise met 'n droom vir jou haar CV stuur en jy sien die ou lang haartjies en jy sien die kind lyk regtig 18 want sy is 18 en sy kom met 'n Hartenbos hart en 'n ja, 'n klein dorpie hart. So iets van dit het miskien aards gelyk, ek weet nie. En hoe het daai klein dorpie hart gefunksioneer in die Goudstad? Ja, dit was 'n groot aanpassing want ek was letterlik nog nooit eers in Johannesburg toe ons opgery het vir die audisie nie. My kerel van daai tyd het saam met my gereis, so dit was bomskok op die grootheid daarvan en hierdie mense wat ek bewonder het. Ek kyk vir hulle, hier's Eckhart Rabie en Chantel Stander en nou is ek op die stel saam met hulle knyp my en dan iemand soos Christine Baston. Ek dink in die groot is daar altyd iemand wat dit vir jou klein maak, wat jou onder die vlerk neem. En vir my was dit 'n Christine Basson. Ek het letterlik nie geweet as die rooi liggie aangaan as die kamera op my nie. So alles wat ek geleer het, sy het my laat oefen met my props, sy het jou gekry opstel, die dissipline van dit, die woorde leer elke dag. So iemand wat groot en oorweldigend vir jou klein maak en jou naby bring en jou alles leer en so word 'n dag, 'n maand en 'n jaar en 12 jaar. Dis regtig vir indiensopleiding. Ek gaan nou verder met jou gesels. Ek gesels verder met ons gas Lindy Strydom. Lindy, in die lig van Paasnaweek wat ek weet vir jou baie kosbaar is. Gesels met my oor geloof, hoop en liefde. Ja, dit was 7 fantastiese jare. Ek dink om vir gelowiges op 'n ander manier geloof oor te dra as 'n preek in 'n konteks van 'n kerk wat ons gewoonlik ken. So om met mense te gesels wat gemeenskapsprojekte dryf of boeke skryf of musiek maak en die hart daar agter. So dit was, ons het onder andere in Israel gaan draai. Ons het hier teen die einde baie gemeenskapsprojekte gedoen en ek sê altyd vir mense, ek wil vir hulle sê niemand wat sê maar 'n voedingsskema begin het met 5000 begin nie. Hulle het met een kind begin wat honger is, toe het hulle betrokke geraak by die ouers en was wonderlik om daai getuienisse te hoor van hoe iemand begin en jy het 'n stappie van getrouheid en dit groei tot iets wonderlik groot. Ja, so werk met wat jy het waar jy geplant is, nê, en kyk hoe dit vrugte afwerp. Ja. Nou jy het ook 'n groot hart vir leierskapsontwikkeling en veral by skole. Ja. Vertel vir my waar daai passie vandaan kom.
Ek wil sê ek was per ongeluk hoofdogter van my laerskool en my hoërskool. Ek was 'n aaklige hoofdogter en ek dink toe wil ek dit so half oordoen, want 'n mens verstaan nie regtig wat leierskap is op daai stadium nie en ek het net gevoel in elke ander plek waar ek gekom het, of dit nou Egoli is of ek het by Help in 'n Hand gewerk of by Groot FM, het ek gevoel dat ek leer eintlik baie meer van leierskap deur nie 'n titel te hê nie, deur nie 'n spesiale baadjie te hê nie, om eintlik net te doen wat gedoen moet word, om elke plek of gesprek waar jy is, iemand 'n bietjie beter te skuif, om eienaarskap te neem en dis goed wat nie afhang van 'n titel nie. So om vir die jong mense te sê, ja, ongelukkig is daar net so 'n handjievol wat gekies word. Baie keer met skole sien ons ook maar die verskil tussen 'n prefek en 'n leier. In 'n prefek, ja, is die balkie en dis 'n verlengstuk van die skool se dissiplinêre stelsel, maar leierskap is iets anders. Dis jou baanbrekers, dis jou ouens wat juist die status quo bietjie gaan uitdaag en ek dink baie keer is daar 'n groot stuk onnigtering by die jong mense van, maar Tannie, dis dan waarvoor ek opgesign het. Ek wil kom nuwe goed implementeer en 'n skoolomgewing is soos, nee, ons kan net te veel goed verander nie. So om bietjie vir hulle te sê, maar hoe kan dit nog steeds binne hierdie konteks dien? En vir die ander ouens te sê, jou leierskap begin of eindig nie wanneer jy 'n baadjie aantrek of aftrek. Ek wil ook vir jou vra oor die leierskapsontwikkeling wat jy doen in die kleine in jou gesin, nee? Want jy het 'n baie besonderse benadering tot ouerskap en spesifiek moet jy vir my sê hoekom is jou man so 'n goeie gatsitter? Dis 'n lekker woord, want ek is maar die tipe wat op die kant sal staan en sê, as jy daar onder kom, ek gaan fix en ek gaan help en ek gaan jou uittrek, en my man het my geleer, as iemand dalk nou 'n bietjie van 'n dip vang, is hy bereid om eers bietjie in die gat te sit. So dis hoekom ek hom 'n gatsitter noem. En eintlik as jy saam met iemand deur iets gaan, ons moet deur goed gaan. Ons wil vir mekaar sê jy moet oor dit kom, nee, daar is nie so ding nie. Ons kan nie net oor dit kom nie. Ons werk deur dinge. Dis waar jy ontgin en waar jy leer en waar jy iets selfs te verloor kan vat. So my man is ons gatsitter en ek dink ek raak beter daarmee. Al is dit net, ek moet net dink, Lynnie, moenie begin fix nie, moenie begin uithaal nie. En ja, kan jy dink vir ons kinders, die twee uiterste ouers, ons is 'n gesellige gesin. Ek het die afgelope week berei ek voor vir 'n boelie gesprek. Dan sê ek vat hulle almal vir koffie, want mamma op 48 wat ek weet en hulle wat nog laas jaar op skool was, kom ons gesels, wat weet julle van boelies, wat gebeur in praktyk, wat gebeur in die skool. So ek wil nog enige boek skryf oor alles wat my kinders my geleer het, want ek het altyd gedink is een rigting, jy moet alles weet as ouer. Ek dink ek leer baie meer by my kinders en dit hou jou naby aan hierdie gemeenskap soos kinders wat jy graag wil help. Vinnig in 20 sekondes as jy kan, wat is die een reël wat jy nou nog weer gaan breek? Want ek weet dit is jou motto, breek jou reëls. So breek my reëls gaan oor daai goed wat ons sê ek mos nie kan nie, want ek het mos nog nooit nie. Wat is daar een? Ek is weer terug op die hardloopbladsy. Ek het so 'n bietjie afgeskeep op dit. So het lank vir myself gesê mos nie hardloop nie. So dis die een reël wat ek nou weer breek om te sê ek hardloop mos vir die lekkerte, ek hardloop mos vir die mooi. En ja, dis nogal lekker as mense hulle stories terugdeel om te sê breek hier reëls. Ja, ek moet ook. Ja. Nou maar ons wens jou baie sterkte en ons weet jy gaan mos nog baie gedoen kry. Lynnie, dis heerlik om jou hier te hê. Dankie. Dit is vir my baie lekker met jou te kan gesels ook. Nou is dit na 17 jaar 'n terugkeer. Wat het jou laat besluit om weer 'n voltydse aktrise te wees? My kinders het klaar gemaak met skool en ek dink 'n oudgewiede bedryf so onvoorspelbare ure maak dit nogal moeilik. Ja. En ek wil net sê ek het in 17 jaar ek het so vervuld gevoel. Ek het 'n verhouding met my kinders en ek het geen gediggie of netbalwedstryd gemis nie. So dit voel altyd vir mense jy pause iets nie, jy werk net om dit. So toe hulle nou klaar maak, toe begin ek so of dink, hoe lyk 'n dagboek wat nie gemint is aan 'n gediggie opsie of netbalwedstryd nie. So as mamma nou regtig so oop te het en ja, het is ek nuuskierig oor die bedryf en ek het nog nooit 'n agent gehad nie, so ek het letterlik my seun het by 'n agentskap aangesluit en ek sê toe, kan ek julle dalk ook vra, ek het nou nog nooit iemand gehad nie en ja, so gebeur die dinge. En hier is jy nou na 17 jaar weer in die CP wêreld terug by Suidooster. Is daar baie dinge wat verander het of is dit een van daai gevalle hoe meer dinge verander, hoe meer bly dit dieselfde? Is dit in wese dieselfde ding? Ja, so ek dink Egoli was die eerste een. So dit was die baanbreker. Ek dink baie van ons prosesse en ek dink ons was ook 'n opleidingshub. Baie mense daar kom leer. Nou as ek kyk na Suidooster, dink ek Andrea en haar span kan die Olimpiese spele vir ons reël. Dit is so efficient. Die prosesse, hoe lank voor die tyd die dinge gereed is, die skrywerspanne regtig in terme van die prosesse is dit vlamskerp en ja, nou is dit net 'n nuwe konteks in terme van 'n Kaapse konteks vir die storielyn en
En ja, so van die goedjies van woorde leer en die dissipline bly dieselfde, maar lekker nuwe mense, nuwe omgewing. En tegnologie, speel dit 'n rol? Het dit baie verander? Maak dit makliker deesdae, dink jy wat nou al jare terug dit gedoen het en nou weer? Is daar 'n groot verskil Ek is mos daar? nou baie oud. Nie dat jy oud lyk nie, hoor. Ek wil dit net kategories stel. Ja, ek weet nie of jy van die storielyn weet wat ek nou speel, maar dit het my regtig diep kant ingegooi. Weet jy, ek is miskien te naïef of dom om te weet regtig wat agter die skerms gebeur. En ek dink as omdat 'n ou my bydrae is om my karakter te vertolk. En ek is ontsaglik dankbaar vir die een agter die kamera en iemand wat die grimering doen en jy weet, hulle het elkeen hulle bydra en hulle staan lank op hulle voete. So jou fokus is letterlik op wat is die beste wat jy kan bydra tot hierdie produk en hierdie produksie. So ek sal regtig nie weet hoeveel dit verander het oor die jare nie, want die mense is aan hierdie kant en jy daai in terme van speel elke dag, dink ek het dieselfde gebly. Dis net nuwe situasies wat jy speel. Moes jy weer 'n audisie doen vir die rol? Ek moes ja. Was jy op die senuwees toe jy nou weer daar instap en jy met dit doen? Weet jy, Henry Milne het vir my op 'n dag by Golly gesê, as jy nie meer skoenlappers het nie, wat ook al jy doen, dan is dit tyd om te gaan. En ek het dit tot die laaste dag by Golly gehad en natuurlik audisie soos wat ek hier sit, want wanneer is ek weer by ontbytsake, wanneer praat ek nou weer oor Suidooster, mense het altyd daai net genoeg fladdering dat 'n ou die energie en die erns besef en jy's 'n rentmeester van hierdie onderhoud of hierdie geleentheid of hierdie audisie, so nee, ek dink ek gaan dit ooit ontgroei nie. Nee, maar dis wonderlik. Jy praat dus van jou karakter. Vertel my 'n bietjie van, is dit Amanda van Wyk. So ek en Andre Gerbst, ek hoor sy stem, maar hoor ek van Mike hier die agtergrond. Mens hoor hom gereeld hier op 'n bytsake. Ek en hy het laas jaar begin en ons is die karakter Frankie, Minke Ehlers se ouers en toe hulle nou deur 'n egskeiding hierso Kersfees toe werk die dinge nou nie uit nie. En nou sy terug. Hulle was 32 jaar getroud, van studente wêreld af kon sy alles mooi beplan, haar hele loopbaan, hierdie sielkundige, hierdie skrywer en ek dink wat ek ervaar is iemand wat nou diep kan swem. Jy kom in die Kaap, jy moet voete vind, jy moet letterlik oorbegin. Ek dink daar's baie mense wat kan identifiseer met oorbegin. En miskien doen jy iets impulsief, miskien doen jy ietsie wat jy dink ek kan nie glo ek het dit gedoen nie, maar dis nou daai van om haar voete te vind as Amanda op haar eie en Amanda in hierdie nuwe omgewing. So sy hou aan met skryf en sy het nou 'n praktyk, so sy's 'n sielkundige en ek dink dit bied 'n baie lekker unieke bydrae tot 'n CP want jy kan nou luister na dit wat iemand dink en hulle kan lekker van jou klankbord en dan kan die kyker natuurlik om insit soos 'n vlieg teen die muur om te hoor wat gesê word. Ja, dit klink goed. Net so jy noem nou oor jou kinders en ek dink altyd, ek bedoel ek is self nou daar by daai, ek het die netbalwedstryde en dit is nou daar vir my. Hoe belangrik die aspek van hoe belangrik dit is vir jou kinders om vir hulle te wys dat jy het ook drome en aspirasies en ook 'n lewe buite hulle, nê. Om nou weer in hierdie, kom ons noem dit en met die grootste respek gesê CP worsmasjien, want dit is 'n ding wat elke dag moet gebeur. Hoe sien jy dit in jou rol nou as ma? Hulle is nou al uit die huis uit en anders maar. Ja, hulle staan nog so in die huis, hulle swat almal uit die huis uit, so dis lekker. Ek voel nogal sterk oor ouers wat ook buitemuurs moet hê, want ons kinders moet buitemuurs doen vir al hierdie wonderlike voordele en op 'n dag draai hulle om en sê ek het net gehoor wat doen mamma en het mamma nog drome. So vir my was dit nog altyd belangrik, selfs in die tydperk wat ek nie op kassie was nie, om by gemeenskapsprojekte betrokke te wees, by radiostasie te werk. So jy stel regdeur 'n voorbeeld van mamma woeker, ek bly 'n entrepreneur. Die Here het vir ons verskillende gawes en talente gegee, so om die heeltyd in dit 'n voorbeeld te stel. Maar ja, die rykdom waarna ek gewen het is om volwasse kinders te hê en jy ken hulle almal. Ek het natuurlik toe hulle klein was, het ek baie in die gemeenskap gewerk en ek het net op 'n dag besef wat help met elke hongerkindjie se maagie is vol, maar my eie 3 stryddompies by die huis se harte is leeg. So dat die Here vir my regtig 'n ambisie sal gee vir my kinders en hy het so ek het hulle ten volle geniet. Ek kon klaarmaak met skool en sê dit is nou klaar en hulle saam met my opgewonde vir die nuwe seisoen. Dit is my heerlik om met jou te gesels. Ek los jou in die bekwame hande van die Heer Rood. Ek seker jy gaan dit baie geniet. Hoeveel jare terug was jy laas hier gewees? Ek weet nie, en ek weet ook nie wat 'n hoekie ek opgehaat het nie, want ek het nou al by verskillende plekke gedien en betrokke geraak, so ek weet ek was alleen, jy is nog al die tyd hier, so ons het iewers gesels, maar ek kan nie onthou nie. Ek is nog steeds hier want ek is so goedkoop, dit is nou my net. Nee, so goed. Ek wil nou by jou hoor wat jy nou vir my gesê het, jy het nou, hoeveel jaar is jy nou weg gewees van die kassie af? 17, so ek het laas jaar nou daai storielyn gedoen by Suidooster, toe was dit 16 jaar, maar teen Januarie was dit dan nou 17 jaar. Hierdie woordeleer storie is 'n ding wat my altyd, ek meen dit is my net
absoluut fascinerend. Ja. So jy's nou 'n CP en dan moet jy woorde leer. Hoe werk hierdie woordeleer ding? Elkeen doen dit verskillend. En dis nogal interessant as jy met mense gesels. Iemand leer 3 weke vooruit, dis nie ek nie. Ek ry so 4:45 in die oggend as ek 5:30 by die ateljee en dan leer ek my woorde daar. En ek weet nie of dit aan my kant is dat my brein nog iewers kan onthou ek het al hierdie gedoen nie, maar dit gaan eintlik redelik vinnig. So ek leer die dag voor die tyd. As ek baie tonele het, sal ek miskien die vorige dag al 'n bietjie daarna loer, maar ja, dis eintlik interessant as jy met mense gesels. Elkeen het hulle eie manier van doen. Ek het nou gedink as mens nou woorde leer, dan leer mens nie noodwendig die woorde nie. Jy leer die, kan ek sê, die konteks of die flow, is dit nie dit nie? Die woord vir woord. Woord vir woord. Woord vir woord. En dis 'n goeie dissipline. En ek dink ek het dit ook maar by Frans Marx en die Gaulle geleer dat as jy eers losraas met jou teks, dan is die aanbieding los. En ek weet nie, die dissipline van dis wat daar staan en jou kamera maar wag vir daai cue en die ou in die boks wag vir daai ene met die boom. So daar's 'n dissipline vir alles. Mens besef jy is een rat in 'n groot masjien wat almal saam. Ek moet vir jou sê, dit is iets wat ek baie moeilik vir myself vind, want wat ons nou doen hier by ontbytsake byvoorbeeld, ons karring nou net aan. Kyk nou, hoe praat jy? Jy skiet dit uit die heup uit. Maar dis omdat jou hart so vol is van ekonomie en geldsaake. So ek skat hierdie is nou maar ietsie wat dalk in 'n mate vir my bietjie maklik kom die woorde leer, maar ek kan weer nie doen wat jy doen met die finansies nie. So kan mense agterkom as 'n CP so 'n soort van sy tyd gehad het? As hy soort begin uit of kan 'n CP vir ewig bestaan? Ek weet nie, ek moet nou dink wat se een wat al die langste gehardloop het. Op die ou end het 'n skryfspan en is 'n span. Dis nie net een persoon nie. En ek dink 'n CP is 'n weerspieëling van die samelewing. Solank as wat die samelewing vir ons scenario's wys en ek wil dit regtig so sê want dit is nie not the how to do it. Jy kyk nie 'n CP om daardeur te leer wat is reg, jy leer wat is reg en verkeerd. Jy sien die gevolge van mense se besluite. So solank as wat die samelewing aangaan, is daar stories om te vertel, dinge wat gebeur wat jy kan weerspieël. Maar teoreties kan 'n CP eintlik maar vir ewig bestaan. Jy kan ons maar kort die storielyn verander. Ja, en ek het nou begin as 'n jongetjie, 'n 18-jarige meisie by Goli. Nou speel ek 'n sielkundige en 'n skrywer en ek bedoel Frankie kan nog iewers kleinkinders kry. So ek wil so lank bly soos Anneliese Weiland en Denise Newman. Ek wil nou aftree. En jy kan doodgaan en jy kan oor 2 jaar kan jy herlewe. Jy kan dit ook doen. Ja. Jy het nou ding nou vir my genoem, né, oor boelies. En julle as 'n familie gaan nou bymekaar kom in 'n restaurant en oor boelies praat. Maar of weet julle? Ons het klaar, want ek praat nou in April praat ek by 'n skool, my alma mater. Ek as iemand my vra anti-boelie, dan staan daar al iets in my op want ek glo nie aan anti-boelie nie. Sê my dan waarvoor is jy? Jy meen dis 'n tannie boelie. Ja, maar dit is soos ons toe en ons is teen goeders en dan wil ek jou net stop en sê ek hoor jy's teen iets, maar waarvoor is jy? En terwyl ons in die gesprek is, toe kom ons by die gedagte van jy's pro-mens en eintlik is die magtigste persoon in daai situasie nie die boelie of die slagoffer nie, dis die derde persoon. Want as jy iemand help om uit daai situasie uit weg te stap of as jy na die tyd inloer, jy het 'n situasie gesien en jy check net geluister, ek het gesien dit gebeur, die krag wat eintlik die derde persoon en dis 90% van die kinders. Jy het die boelie en daar's vir my 'n groot deernis want dit kom van iewers af. Ek wil nie net vaskyk in wat hy doen nie want ek kyk anders en met die slagoffer, ek is jammer dat jy gepiek is en dat iemand nou op jou hamer, maar op die oomblik is die meeste van ons deel van hierdie derde persoon en kan ons regtig 'n verskil maak as ons almal opstaan. Ek en jy gaan nou verder gesels. Dis veral Celine wat my nogal boelie. Kan ek vir jou? Hierdie program gaan iewers eindig, maar gaan sy vir jou kry nie kom by so. Ek kom wys my vinger daar aan kant. Jy's so 'n verskriklike borrelende persoon. Ek meen jy's net ek meen miskien net vir jou so 'n stukkie. Nee, maar dit is vreeslik maklik om jou te gesels en dan gat jy. Dan hol jy nou. Maar ek wil jou vra oor jou kinders. Is hulle ook soos jy? Hulle so 'n persoonlikheid soos jou. En nou wil ek net 'n opmerking maak en ek wil weet watter een dit is. Ja. Die wonderlike ding van kinders is dat jy kan jouself in hulle sien. Ja. En die ergste ding van kinders is jy kan jouself in hulle sien. As hulle met die hond raas, dan hoor jy hoe jy raas. Ja. Klink so. Ja, kinders, ons het 'n tweeling, 'n seun en 'n dogter, maar hulle verskil. Ek sê baie keer hulle deel eintlik net 'n verjaarsdag want hulle lyk nie eens na mekaar nie. Die twee broers lyk eintlik meer na mekaar. So Paulus ons oudste, dan is vir Hugo Nina. En ja, ek geniet elkeen van hulle want ja, jy sien iets van jouself en ek gaan nie voorreg om dit saam met my man te doen want natuurlik is hy nog die pa van hierdie kinders ook so iets van hom wat ook deur dit kom in die kombinasies wat verskil en hoe elkeen 'n verhouding het want ek het 'n verhouding met Paul en 'n verhouding met Hugo en 'n verhouding met Nina, maar Nina en Hugo het ook 'n verhouding. So om binne 'n huis te sien hoe elkeen se verhouding met mekaar ontwikkel, ek voel skatrijk bevoorreg. Dis eintlik so 'n lewendige sepie.
Ja, nee, dit kan sy dramas oplewer en sy kinkels en kabels en hoogtepunte en laagtepunte. So ja, dit hou jou. Is julle dan so 'n bietjie krities teenoor mekaar soms? Ek bedoel nou in julle professioneel. Is ook in die vermaaklikheidsgoed. So Paul en Nina het nou al iets gedoen en Nico bly ook betrokke en ag, hulle het net nog altyd dit gedoen. So wat jy gevra van Is julle krities op mekaar? Nee, nogal nie. Iets van my en my man, ons is 24 jaar getroud en ek het nog altyd gesê ons kommunikeer te goed om ooit te kan beklei. Want ons het die ding uitgepraat eintlik nog voordat 'n konflik ontaard het. So hy wat 'n voorbeeld stel van kommunikeer en dit is wat plan, sit jou vinger op dit. Ek dink dit stel 'n voorbeeld, so ons kan heftig debatteer, ons is almal redenaars, so jy kan dink hoe gaan 'n aandete op die tafel. So nie krities nie, maar ons gaan mekaar uitdaag op waar kom jou opinie vandaan? Is dit jou teologie volgens TikTok? Nee, kom ek wil met jou gesels daaroor. So ons gaan nog om mekaar go en ek dink hulle word groot in 'n huis waar hulle dink en krities dink en vra en nie net gaan, ons het nou nog gesê oor mense wat nuus lees op opskrifte. Jy kan mos nie sê jy weet wat daar aangaan omdat jy 'n opskrif gelees het nie. So ons is die tipe huis wat nog om mekaar sal uitdaag. Maar ek meen hulle het nou 'n baie bekende ma. Ek gee daai baie bekende ma vir hulle miskien so 'n bietjie van 'n binnebaan. Nee, glad nie. Dis nogal iets van die bedryf, ek is te lank uit. So dis my sleg as mense sal sê dis oor wie jou ma is. Ek kan eerlik sê dit wat hulle reg kry, dit wat hulle bereik het niks met my te doen nie. Miskien was daar 'n mate van blootstelling, miskien was daar ek gaan jou nou maar die gediggie laat opsê of jy wil of nie. So hulle het dit gedoen en oor die vrees gekom, hulle is nie bang om voor mense te praat nie, maar op die ou end moet jy jou audisie gaan doen en jy moet daai regisseur oortuig jy kan dit speel. So nee, daar is nie regtig iets soos 'n binnebaan nie. Maar ja, ek sal vir hulle 'n bietjie sê, onthou Christine Besson het my baie van dissipline geleer en betyds opdaag, so daai tipe en jy moet jou woorde ken. Daai goed sal ek van hulle is die grootste hek om oor te kom as mense nou so voor mense dinge moet doen om voor mense te kan praat. Is dit? Ja, en eintlik hoe gouer ons oor dit kom, hoe beter. Ek moedig kindertjies aan as jy van graad 1 af kan redenaars praat, kom net oor die vrees want hier by 10, 11 begin jy dink, die maatjies kyk vir my, ek's bang vir mondeling. Voordat jy daar kom, dit is regtig nie so erg nie. Ek praat met energie, ek praat met my hande, ek praat met uitroeptekens. Mense kan sien jou. Praat so rustig. En mense kan hoor ja. Maar daar's vir elkeen van ons 'n plek. Imagine almal het so gepraat of imagine almal was so rustig. So dis om jou stem te ontdek en jouself te wees en dit wat jou passievol laat voel of ontstel te deel. Ek moet nou jou nou stil kry. Op my hande. Ek moet nou stil kry en okay. Jou ek weet nie of ek jou gesê het nie, ek was 2 keer in die goalie. Wat? Ja, ek kan dit nie doen nie.